Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 14, ons laaste les vir hierdie jaar en vir hierdie kwartaal. En die opskrif is Alles nuut vir 24 tot 30 Desember. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 21 vers 5. Ek lees. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk, Ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Ek lees weer en hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Kom ons open met gebed dankie Hemelse Vader vir nog 'n dag se les waarin ons ons groot hoop voor oë gaan nou Help ons Here asseblief om U woord reg te sny. Mag U Gees ons lei vandag se les, ons bidd tot asseblief in Jesus se naam. Amen. Haai, baie welkom by ons les vir vandag. Ons is by Maandag 26 Desember in die tempel van God. Nou die lesie sê sommige mense verwys na die hemel as God se heiligdom. Maar dan sien ons in in die boek Openbaring worde gepraat van 'n spesifieke heiligdom of tempel wat binne-in die nuwe Jeruselem is waar God se troon is en waar die see van glas is. Die heiliges is alle nasies, stamme, volke en tale. En nieker gaan ons kyk bietjie na Openbaring 4 vers 2 tot 6, Openbaring 15 vers 5 tot 8 en Openbaring 7 vers 9 tot 17. Maar die lesie vra dan vir ons, ons moet Openbaring 7 vers 9 tot 15 vergelyk in Openbaring 21 vers 3 en vers 22. Nou koms ons kyk 'n bietjie. Openbaring 7 vanaf vers 9 lees soos volg. Na hierdie dinge het ek gesien en kyk, daar was 'n groot menigte wat niemand kon tel nie uit alle nasies, stamme en volke en tale. Hulle het gestaan voor die troon en voor die Lamb bekleed met wit klere en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met 'n groter stem groepe gesê: Heil aan onsse God wat op die troon sit en aan die Lam. En al die engele het rondom die troon en die ouderlinge en die vier lewende wesens gestaan, en hulle het voor die troon op hulle aangesig neergeval en God aanbid en gesê: Amen. Die lof en die heerlikheid en die wysheid en die danksegging en die eer en die krag en die sterkte aan onsse God tot in alle ewigheid. Amen. Toe een van die ouderlinge gespreek en vir my gesê: "Hulle wat bekleed is met die wit kleure, wie is hulle en waarvandaan het hulle gekom?" En ek sê vir my Heer, U weet dit. En hy sê vir my: "Dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom, en hulle het hulle kleure gewas en hulle kleure wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hom dag en nag in sy tempel. En hy wat op die troon sit, sal sy tent oor hulle oopspan." kom ons kyk nou op Openbaring 21 vers 3 en vers 22. Vers 3 sê en ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. En dan lees ons ver 22 en 'n tempel het ek nie daarin gesien nie, want die Here God die Almagtige is sy tempel en die lamp. Nou die vraag wat gevra word is Hoe kan ons die beskrywing van die groot skare van lofters wat God dag en nag in sy tempel dien volgens Openbaring 7 vers 15 laat ooreenstem met wat Johannes in Openbaring 21 vers 22 verklaar wanneer hy sê en 'n tempel het ek nie daarin in die nuwe Jeruselem gesien nie. Nou die heiligdom die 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 tempel is die plek waar die hemelse skare, die hemelse wesens van ewigheid af God aanbid. Maar toe met die verskynlik van sonde het daardie heiligdom daardie tempel die plek geword waar die verlossing van die mens bewerkstellig is. Hier is 'n aanhaling uit die boek van Richard Richard M. Davidson, die boek The Sanctuary bladsy 31 wat hierdie volgende uitgeneem is waar hy sê: Wanneer die sonde probleem iets van die verlede is, sal die hemelse heiligdom weer na sy oorspronklike funksie terugkeer. In Openbaring 21:22 sê Johannes die skrywer van Openbaring dat hy nie meer 'n tempel in die stad gesien het nie. Want die Here God die Almagtige is sy tempel. Maar dit beteken nie dat daar nie meer 'n huis van die Here is waar sy skepsule kan saamkom om spesiaales saam te wees met hom te hê nie. Geensins nie. So die boek Openbaring om um, sien ons gee spesiale aandag aan die een wat aanbid word en aan hulle wat hom aanbid. En hierdie hemelse aanbidding is gefokus op God en op die Lam. Die aanbidders is hulle wat uit die groot verdrukking kom en hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die Lam volgens Openbaring 7 vers 14. Hulle is lewende getuies van God se reddende en transformerende krag. Hulle sing lofliedere om God te loof vir wie hy is en vir wat hy vir hulle gedoen het. Ons vra aan die einde van die dag sê Openbaring 21 vers 3 sê kyk die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Nou hierdie verse weerspieël eh uh, verskeie ander skrifgedeeltes, hierdie selfde dat iem um, alles sal God se volk wees en God sal vir hulle 'n God wees. Sal hulle God wees. Ehm um, word in Jeremia 32 vers 38, Jesegiel 37 vers 27, Sagarija 8 vers 8 en Hebreërs 8 vers 10 word daardie selfde beskrywing gegee. Nou vra die lesie hierop, wat beteken dit vir ons nou terwyl ons op die aarde is dat God ons se God sal wees en ons sy volk sal wees? Hoe word hierdie wonderlike waarheid in ons daaglikse lewe vandag weerspieël? Wel, die lesie sê hierso dat ehm um, God ons se God sal wees en ons sy volk sal wees. Maar hy is reeds ons God, is hy nie? Ons is reeds sy volk. En dan die antwoord op die vraag wat sê hoe word hierdie wonderlike waarheid in ons daaglikse lewe vandag weerspieël? Ons moet lewe so asof ons al reeds in die hemel is want God is ons God en ons is sy volk en daarom is hierdie volgende my gebed vir julle en mag dit ook julle gebed wees vir my ek sluit hiermee af dis 2 Tessalonisense 1 vers 11 en 12 wat sê daarom bid ons ook altyd vir julle dat onsse God julle die roeping waardig mag ag en dat hy alle welgevallige aan wat goed is en alle werk van die geloof met krag volkome mag maak sodat die naam van ons Here Jesus Christus in julle verheerlik kan word en julle in hom ooreenkomstig die genade van onsse God en die Here Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader vir vandag se les. Dankie ons Here vir hierdie groot vooruitsig dat ons U gaan aanbid in die hemelse tempel waar ons gaan wees soos die sand van die see En Here waar ons almal saam, saam met die hemelse engele en die wesens in die hemel, lofliedere tot U gaan sing. O Here, ons sien so uit na daardie dag. Mag dit gou kom. Mag ons waardig geag word deur U genade. In Jesus se naam. Amen. Baie dank dat julle so ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.